Ek is Elsabie Zietsman en hierdie is my handsome blou oog prins. Kyk vir die mense, wys vir hulle hoe mooi blou oogies het jy. Ouchie. Ouchie. Ek gaan baie binnekort by die Aardklopfees wees met my nuwe splinternuwe konsert. Dis Koue Koskat. Dis Marita van der Vyver se boek wat sy laas jaar vrygestel het en wat verwerk is vir my in 'n een vrou vertoning. Bluesie wil ook konsert hou. Sê vir die mense, jou naam is Blues. Jy Blues. OK, dis genoeg. Seun. Ooh, kyk hoe luister hy vir my. Hy is so gehoorsaam. Die boek gaan oor die universele tema van in jou liefde verlaat. Dink jy gaan nooit in jou lewe ooit weer kan opstaan nie, maar van eers af kry jy hierdie krag om weer aan te gaan. En dit is dis maar waaroor die konsert gaan en dis die eerste keer in baie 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 jare wat ek weer net toneel speel sonder om te sing. En dit is after all my groot eerste liefde geweest, want ek is opgelei as 'n aktrise. Sing het eers later bygekom. So dis vir my die heerlikste ondervinding om weer op die verhoog te wees en om te voel hoe mense identifiseer met die storie wat ek vertel op die verhoog. So as jy in die omgewing van Potchefstroom is in die volgende paar weke en jy maak 'n draai by Aardklop, gaan ek verskriklik hartseer en kwaad wees as jy nie my show kom kyk nie. Goodbye.